Julle almal, hierdie is vir almal wat na my videoetjies kyk. So die Sasolburg Marathon is volgende Saterdag, dis 6 dae weg van nou af. En hier is maar nou net 'n bietjie 'n feedback om vir julle te sê waar ek staan en waar my kop is en wat my gedagtes is rondom die. So in die komende 6 dae is daar seker nie meer veel voorbereiding om te doen nie. Dit wat ek gedoen het, het ek gedoen, of ek gereed is of nie. Deelneem sal ek deelneem en die idee is op einde van die dag om myself net te geniet. Ja, ek het persoonlike doelwitte, ek het persoonlike teikens, maar op die einde van die dag is hardloop iets wat ek geniet. Dit is iets wat vir my lekker is en as ek daarin slaag, was ek suksesvol. Nou ja, soos julle hier kan sien, teikens en doelwitte. My horlosie sê vir my dat met my fiksheid vlak en ek aanvaar sekere mate van voorbereiding, ek weet nie hoe slim is hierdie goed regtig nie, behoort ek so te kyk na 2 ure 7 minute om die marathon klaar te maak, halfmarathon klaar te maak. Ek gaan net die 21 doen. My persoonlike gevoel is nader aan 2 ure 15 tot 2 ure 25 minute, maar ek wil graag nie langer as 2 ure 30 minute gevat nie. So ek gaan my bietjie moet druk, aangesien ek voel my voorbereiding 'n bietjie afgeskeep was en kort gekom het oor die laaste paar weke. Daar is goedjies wat my hoop gee, goed soos my VO2 Max, hy het opgekom na hier by die 44 rond toe, vanaf 40, so dis 'n aanduiding van 'n bietjie fikser ek as voor ek hierdie journey begin het. So dit is iets wat definitief hoop bring en my positief maak en glo dat ek definitief onder die 2 ure 30 minute behoort te. Een van die goed wat die vrese by my aanwakker is die feit dat ek maar net 44 kilos gehardloop het in hierdie tydperk. En soos julle kan sien, nie een van hulle was bo 9 kilos nie. Soos almal so hier by 7,5, 8 kilos. So my afstand daar was kort. Dit is 'n redelike jump van 8 na 21 toe, maar ons sal hom aanvat. Dan is daar ander goed wat my hoop gee. My gewig het afgekom van Desember maand af tot nou toe met so 10 kilos. Ek op hierdie stadium wissel ek so tussen 80 en 81 kilogram. Dit moet dan aansienlik tot my voordeel tel. Om 10 kilogram minder rond te dra, behoort dit vir my so klein bietjie makliker te maak. Ek voel goed en goed soos dit is deel van die journey en dis deel van die goed wat my positief maak. Dit was harde werk om die 10 kilogram te verloor, dit was fokus en ek het op 'n stadium nie gedink ek gaan dit maak nie, maar daar is hy, 10 kilos is af. So deel van hierdie journey is om 'n paar goed in my lewe te verander. Een van die goed natuurlik was gewig en dit lyk of ek gedeeltelik daarin geslaag het. Ek wil nog so 'n bietjie afskud, maar op die einde van die dag, vir nou wil ek net die reis doen, deelneem en die dag geniet. So ja, oor 6 dae sal ons weet hoe dit gegaan. Ek sal 'n video maak nog voor die tyd, of 'n TikTok. Dit is my om te ewe die terminologie. Dit is maar net 'n ietsiekie wat ek doen vir myself op die einde van die dag. Maar 6 dae van nou af sal ons weet hoe dit gegaan het. Maar op die einde van die dag glo ek gaan dit saam met punt van vreugde wees en satisfaksie dat ek gecommit het en deurgedruk het. Dis my doelwit en dis wat ek wil bereik, dis my uitpunt. Baie dankie vir die van julle wat luister, dankie vir die van julle wat like, waardeer dit. So kom ons vat die journey aan en ons kyk waar eindig ek volgende week die 29ste Maart.